Hallo maatjies. Dis Tannie Caroline en ek is baie opgewonde om vandag saam met julle te kan kuier. Ek het vir julle ook 'n storie saamgebring en ons hoop ons gaan 'n lekker lesie daaruit leer. Soos julle almal weet, was daar engele, al God se engele was in die hemel gewees. En op 'n dag, selfs die Satan was God se grootste en belangrikste engel, né? Naas Jesus. Toe hy begin stories vertel en hy het vir al die engele begin sê, hoorie, dink jy regtig God is so goed as wat hy sê hy is? Dink jy nie hy wil ons net bietjie manipuleer nie? Nou manipuleer beteken om iemand iets te laat doen wat hulle nie regtig wil doen nie, maar dit tog doen om ietsie uit te kry. En so die duiwel begin jok stories opmaak oor God en Jesus. En hy het gesê hy gaan die beste wees. Hy gaan groter as God wees. En hy het vir 1/3 van al die engele in die hemel het hy so goed gejok dat hulle hom geglo het. Hulle het hom toe gekies bo God. Hulle was almal in die hemel. Hulle het almal gesien hoe goed is God. Hulle het gesien hoe mooi God met almal gewerk. Wat 'n wonderwerke het God gedoen. En hulle het steeds geglo in wat die duiwel vir hulle gesê het. En toe het God gesê, nou maar toe, as dit is wat julle doen, gaan. Julle is nie meer welkom in die hemel nie. Nooit ooit weer sal julle hier in die hemel mag wees nie. En so het hy hulle uitgewerp en hulle het op die aarde kom bly. En hier is die duiwel en sy stoute gevalle duiwels wil ek sê. So besig. Hulle werk baie hard om al God se kinders siek te maak, seer te maak. Hulle jok vir ons. Hulle laat vreeslike dinge in hierdie wêreld gebeur. Want hulle gebruik mense om dit alles te doen. So ons moet so versigtig wees oor wie ons vertrou en wat ons doen. Maar God is wonderlik. Hy gee elke dag vir ons beskermengele om ons op te pas. En dis waar hierdie storie vandaan kom. Een van daardie duiwels het gesien hoe God se engele hier op die aarde na sy kinders kyk. En hy het gedink, maar kyk, hy werk, sy werk wat hy hier op aarde doen, die duiwel, is baie baie sleg. Hy moet mense seermaak, hy moet mense siek maak, hy moet mense doodmaak. Hy moet verskriklike goed vir die duiwel doen. En hy is nie meer lus daarvoor nie. En as hy dit nie doen nie, is hy diep in die moeilikheid. En toe besluit hy gaan eendag bietjie met een van God se engele praat. En hy het sy nader gekom en gesê: "Hey jy, hoorie, engel." En die engel het omgedraai en gesê: "Ja, waarmee kan ek jou help? Wat soek jy hier?" Hy sê: "Nee, maar ek wil net so bietjie met jou praat." Hy sê: "Nou maar toe, laat ek hoor." Hy sê, jy weet, ek is baie besig. Ek werk vir God, God die Vader en Jesus Christus. En ek pas hulle kinders op. So ek het nie tyd om te mors nie, so jy moet vinnig praat. En die duiwel sê vir hom, jy weet nê, alles wat hier op die aarde aangaan, is daai duiwel wat ons so laat stoute dinge doen. En die engel sê, ja, ek weet. Maar jy het mos gekies om vir hom te luister, het jy nie? Ja, ek het. Maar ek wil nie meer hier bly nie. Dis nie meer lekker nie. Niemand is gelukkig nie en ek het gehoor, weet, ons kan dalk 'n plan maak om terug te gaan hemel toe. En die engel sê, o ja, en hoe gaan jy dit doen? God die Vader het julle almal uit die hemel uitgegooi. Daar is nie plek vir julle om terug te gaan nie. Julle het gekies dat die duiwel beter is. So nou is julle sy kinders. So jammer hoor, daar is nie. Nee, sê hierdie duiwel. Daar's 'n plan. En jy gaan my help. En hoe gaan ek dit doen? Vra die engel. Die duiwel sê vir hom, jy gaan vir my 'n kaartjie gee. Lag die engel. Hy sê, jy seker lekker laf. Hoe dink jy gaan 'n kaartjie jou in die hemel kry? Daar's net een manier om in die hemel te kom. En dit is vir God se kinders alleenlik. En jy, is ek jammer om te sê, het gekies om die duiwel te volg en eerder sy kind te wees. En na 'n lang gestryende gesprek wat hulle het, sê die engel vir hom, nou maar goed, wat wil jy hê moet ek doen? Die duiwel sê vir hom, vou vir my 'n kaartjie. Hy sê, maar ek kan nie vir jou kaartjie gee nie, hy sê. Man, vou net 'n kaartjie, jy's 'n engel. Hy sê, goed, hoe moet ek hom vou? Hy sê, vat hierdie papier en dis 'n wit papier, hy's skoon en ja, hy gaan weg. En die engel sê vir hom, nou maar toe,
Vat die papier en vouw hem so. En hy vouw hom so. En hy vouw hom plat. En dan, hy sê, vouw die punt so toe. En hy vouw die punt so toe. En die engel kyk om aan en hy skud sy kop en hy wonder wat op aarde. Hy sê, en nou? Nou vouw jy hom in die middel weer. En hier die engel begin sommer snaaks klink, want elke keer as hy praat is daar 'n ander klank wat uit sy mond kom, want hy raak deur mekaar. Ag ek jok, die duivel, nie die engel nie, die duivel raak deur mekaar. En die engel vra vir hom, is dit wat jy soek? Ja, hy sê. Nou maar, is jou kaartjie? Nee, vat jy 'n stukkie. Goed, die engel skeer vir hom 'n stukkie. Hy sê, goed, wat die een wil jy? Hy sê, ek wil die ene, maar die ene is groot. Hy sê, maar kom, ons geef jou nog een stukkie. En die engel skeer hom verder. Hy sê, daar is nou jou stukkie en hier is my stukkie, sê die engel. Is reg, en die duivel gryp om en hy gaan. En so hardloop hy so vinnig as wat hy kan, gaan hy en hy gaan met sy kaartjie in sy hand en hy storm na die ander duivels toe en hy sê, kyk hier, ek het 'n kaartjie, ek gaan terug hemel toe. En hulle sê, skud net aan die koppe, want hulle weet, hierdie ouetjie is nie lekker by hierdie, maar nou ja, wie kan nou terug gaan hemel toe? Na alles wat hulle aan God gedoen het, hoe gaan hulle terug gaan hemel toe? En hy pak die kaartjie, maak hom oop, en toe hy net so by die hemelse deur wil instap, staan engel Gabriël daar, en hy sê vir hom, ja, en wat soek jy hier? Hy sê, ek kom terug hemel toe, ek het 'n kaartjie. Hy sê, en waar het jy die kaartjie gekry? Hy sê, een van jou engele het vir my 'n kaartjie gemaak. Hy sê, nee, ek is baie jammer, geen kaartjie kan jou in die hemel inkry nie. En hy sê, van pak bietjie jou kaartjie uit en kyk hoe lyk hy. En die duivel is besig daar en hy pak sy kaartjie uit. Oeh, hy sê, oh, en die volgende oomblik skree hy een verwoede, kwaai, gil. Hy is so kwaad, hy wil amper ontplof. En hy gryp die kaartjie en hy storm weg. En hy gaan terug aarde toe en hy kom by die engel uit en hy sê, hoor, jy het vir my gelieg. Wat is daai kaartjie? Waar is jou kaartjie? En hy sê, hier is hy, hier is my kaartjie. Nou maar wat staan op jou kaartjie? Hoekom is jy so kwaad? Hy sê, ek kan nie met daai kaartjie in die hemel ingaan nie. Hoe het jy die ding gemaak? Hy sê, ek het jou gesê, jy kan nie met 'n kaartjie in die hemel ingaan. Die duivel sê vir hom, wys my jou kaartjie, dat ek kan sien hoe hy lyk. En hy sê, man, met liefde. En hy vou sy deel van sy kaartjie oop. En hy sê vir hom, dis hoe my kaartjie lyk. O, en die duivel ontplof hom. Hy sê, nou hoe op aarde kry ek die? Hoe kom ek by die uit? En die engel sê vir hom, ek weet nie, maar jy het gekies. Maatjies, dit gaan nie oor 'n stukkie papier nie. Dit gaan oor wat in ons harte aangaan. Daar is net een van twee keuses. Of jy kies vir Jesus, of jy kies vir die duivel. En as jy vir Jesus kies, dan gaan jy vir ewig lewe. As jy die duivel kies, gaan jy nie vir ewig kan lewe nie. So jy moet baie mooi dink. Hierdie is ons lesie vir ons uit ons verhaaltjie uit. Daar is nie 'n kaartjie nie. Ek wil regtig nie vir ewig en altyd weggereis nie. Ek kies om vir Jesus lief te wees. En vandag kan jy dieselfde doen. Jesus het sy lewe aan die kruis kom sterf vir my en vir jou en elke mens op hierdie aarde, sodat ons vir ewig saam met hom kan wees. En die maklikste manier hoe ons dit kan doen, is ons gaan vir Jesus kies. Ons gaan vir hom vra, Here, ek wil asseblief u kindjie wees. Sal u asseblief my koning, my verlosser en my saligmaker wees. Vir ewig en altyd. En Jesus gaan dit doen. So maatjies, maak vandag daai besluit om Jesus as jou pappa te vat. Ons hemelse pappa vir ewig en altyd. En raai wat? Wanneer hy kom op die wolke, soos hy gesê het hy gaan doen, gaan hy elkeen van sy kinders op sy en haar naam roep. En raai wat?
dan gaan ons saam met hom opgaan in die lig en ons gaan hemel toe. En van daar af gaan ons vir ewig en altyd saam met Jesus wees. Daar is nog baie ander dinge wat gaan gebeur daarna. Maar die belangrikste is om daar te kan wees, om te kan sien hoe wonderlik Jesus is. En onthou een ding, Jesus is baie lief vir jou. En hy wil so graag hê dat jy ook vir hom sal lief wees. Sal jy dit onthou? Sal jy sommer nou vir Jesus vra om in jou hartjies te kom bly? Maatjies, jy moet soet wees, pas jy baie mooi op en onthou, Jesus is baie lief vir jou. Tot dan weer!